Familie. Wijze. Welvaart. Is jouw familie reg om wijs met welvaart te werk? Welkom bij die wekelijkse gesprek waar kenners saam met families na eerlijke antwoorden op moeilijke vragen zoek. Ontdek ware wijsheden voor jouw familie's welvaart. Loer en luister online. RIG, wijsheid voor ware welvaart. Ja, Niels, dit bring ons by een nieuwe week, een nieuwe episode, episode 60, waar we praat ons met ja, ons kijkers, luisteraars. Ja, yes, wil ons gesels bykie oor die fases in die integratie van familiewelvaart. Ja, die klem op integratie, nee. So, as jy in die achtergrond ook donder weer hoor, het is precies so, in die atelier wat ons opneem, is hier lekker dreigende storm met donder weer, maar ons is baie dankbaar daarvoor, ons geloof die klankkwaliteit sal goed genoeg wees, dat jy toch nog steeds sal kan volgen en kan goed luister. Familiewijze welvaart, ja, drie belangrijke begrippen om aan vast te hou. Ek en Niels, hy is een CA, ook een gecertificeerde financiële adviseur, auditeer en bezigheid al voor baie jare. Familiebezigheid, oor die 65 jaar al. Nee. Dat is recht, ja. Ja, gelukkig getrouwd, pa van twee seuns, jongste nou op universiteit. Al twee op universiteit, so, ja, ja, die jongste en ook nou op universiteit. Ja, ja. Ja, ek ook een pa. met de dochter, finale jaar op universiteit. Ja, einde is ons zeg. Ja, ja. Ek kom uit welvaartbestuur, een meestersgraad in beleggingsbestuur. Werk maar oor die jare saam met Niels, met welvaart, met beleggings, boedelbeplanning, beredering, maar ook bezigheidsstructurering, plaaslik in en die buitenland. En dan probeer ons maar belasting op allerhande maniere in gedagte hou. Goed, ons het in die begin van die jaar, 2023, het ons met die tiende thema begin, waar ons diep probeer dink oor 'n paar sake, oor families wat besighede het, waar het hulle welvaart bou. Vier vrae in die begin van die jaar, toe twee sessies oor waardes, nog baie belangrik. In episode 56 raamwerk vir welvaart en welstand. Ek dink dit is nogal iets wat baie sterk in hierdie laaste paar maande uitgekom het. Ja, ek dink om welvaart en welstand nie met mekaar te verwar nie. Ja. Ek dink is bitte belangrik. En dat jy eindelijk al twee moet hee, een sonder die ander werk nie noodwendig nie. Ons het 'n bietjie na identiteit gekyk, verskillende facette van identiteit, sosiale mag in identiteit. Ek dink dis vooral in multikulturele settings baie belangrik. Episode 58, karaktersterktes uit die positiewe sielkunde, baie handige metingsinstrumente ook vir families en besigheid om hier te gebruik. Verlede week in Japan gaan draai. Yeah. Ikigai is maar net die Japanese begrip van om met betekenis en sinvol te kan leef in vier dimensies van jou leven. As jy die episode gemis het en 'n klas in Japanese wil vat, ek dink dis 'n goeie een om na te kyk. Maar Niels, vandag sê episode, dalk nou gelukkig nie so Japanese tongknoper nie. Ja, yeah, so ek kan om Afrikaans praat. Ja, fases in die integratie van familiewelvaart. Ja. So integreer beteken om goed by mekaar te bring, maar dan ook verskillende fases hoe mense dit moontlik kan doen. Goed, so. Die doel van die sessie is dan om families in besigheid te help om te beweeg na 'n gevoel van bemagtiging, die Engelse woord is empowerment, weet waar geld nie 'n pyn is, niet in terme van dag tot dag oorlewing nie, maar waar finansies en welvaart eintlik die grondslag kan raak, wat families ondersteun om hulle doel uit te leef. Dit is wat ons verlede week oor gesels het. Goed, so ons online luisteraars gaan hierdie noodwendig sien, hier is eintlik 'n baie besige prentjie op die skerm, maar hoekom ek die prentjie op die skerm, het is maar doodgewoon net om drie verskillende fases hier te illustreer. Ons gaan dit nou een bietjie uitpak en meer inzoom op die verskillende fases van die integratie van welvaart. So, ons onderskei drie fases hier, so as ons by die eerste fase kan begin, dan gaan het oor mense se verhouding met geld en welvaart, en hoe ons hierdie verhouding eintlik op 'n continuum kan voorstel, en aan weerskante eintlik twee ongesonde situasies te kan hê. Ontkenning, denial aan die een kant, en aan die ander kant entitlement. Nou ek weet nie, as ek sukkel nog met Afrikaanse woord vir entitlement. Ja, jy weet, dit is waar iemand aanspraak. Ja, jy weet, waar hulle self goed toe-eien wat eintlik nie regtig opgeregtig is nie. Ons sien dit onder van die jonger generasies wat met welvaart groot word, wat aanspraak mag op 'n klomp goed. Ja, so
ontkenning aan die ene kant, entitlement aan die andere kant, maar dan die gezonde positie van bemachtiging hier in die middel. So, ek denk, dis wat mens in die eerste fase nou wil kyk. So, ek moet kyk hoe lyk denial of hoe lyk ontkenning. Dit word gekenmerk dat mense in hulle verhouding met welvaart bekommerd is, bang is, skuldig voel, onkundig is, ontevrede is, en eintlik party mal selfs maak of geld nie saak maak nie. Weet, so dit is alles tekens van ontkenning. Jy kan miskien kyk, vooral in die sielkunde van geld en finansies, of hierdie goed is wat jou beskryf hier. Entitlement aan die ander kant, los mense op 'n plek waar hulle leeg voel, hulle kan nie genoeg kry van geld nie, waar hulle arrogant is, sien dit onder jonger generasie, waar hulle draak maar nie agtig is, nie omgee nie, en nie omgee waar die geld vandaan kom nie, want daar is nog, en hulle kan maar net vra. En uiteindelik 'n totale ongesonde, disfunksionele situasie raak, maar hierdie mense se identiteit is dan ook baie keer opgesluit in hulle geld, so hulle selfwaarde raak hulle netto waarde. Dit is nou maar typies wat ons sal sê, is die spoiled brats, die trust van babies, jy weet daai type generasie. As ons na hierdie gesonde middel kyk op hierdie continuum, waar het oor bemagtiging gaan, sien ons meer balans, ons sien verantwoordelikheid, ons sien tevredenheid, ons sien mense is gefokus waar hulle intentioneel is, met wat hulle met hulle geld doen, is 'n diep sin van dankbaarheid, en dan word geld doodgewoon 'n hulpmiddel, 'n tool, om hulle in staat te stel om hulle lewensdoelwitte mee te ondersteun. Life's purpose, jy weet die goed waar ons verlede week gesels het. So, wat gedagtes van jou oor hierdie drie, weet, fasette van, kom ons sê, ontkenning aan die een kant, entitlement aan die ander kant, maar dalk hierdie gesonde posisie van bemagtiging in die middel? Ja, ek dink beide extreme sien geld eintlik in 'n mate as 'n onding, jy weet, op 'n manier. En dit word op verskillende maniere eintlik uitgebeeld, en dit kan miskien nou maar kom oor sy ervaring daarvan in sy familie, en hoe sy familie op hulle geld bekom het, of die proses bestuur het om hulle geld te bekom. Ja, die geskiedenis van geld en die geldboodskappe daarmee saam. Ja, en weet, vooral by die entitlement, die gedeelte van jou net worth en jou self-worth, die selfde ding is, waar by die empowerment deel, dit is eintlik net 'n middel tot 'n doel. Ja. Dit is net die middel van die doel, en die doel is om 'n goeie lewe te lei, om waarde toe te voeg en jou beste jy te kan wees wat jy kan wees. En dit klink nou alles, weet, kan ek sê, bietjie teoreties, maar dit is tog dit, jy weet, die geld is net 'n middel tot daai doel. Dit is nie die doel nie. Ja. Nie geld nie goed of sleg nie, maar geld is 'n middel waarmee jy ongelooflik goed kan doen. Ja. Ek dink dis die verseker. Ja. Goed, so hoe ondersteun families dan mense in die familielede om gesonde en dan bemagtigende, met al die empowered, weet, type van verhoudings met welvaart te bou. Daar's 'n klompie goed wat mense kan onderskei is. Hulle is intentioneel. Dit gebeur nie van self nie. Hulle gebruik nie welvaart op 'n manier wat dit of vernietigend, weet, of dan nou waar hulle in ontkenning nie, weet, teenoor die welvaart leef nie. Hulle kies beide om nie net die voordele van welvaart, maar ook die ongelooflike verantwoordelikhede wat daarmee saamkom, weet, te aanvaar en dan 'n plan vir die familie te skep, weet, rondom hulle welvaart en hoe hulle daarmee gaan werk. Daar word veral na die opkomende geslag, wie baie keer entitled is, word daar gefokus, dat hulle diep vervullende ryk lewens lei. Nie net ryk lewens nie, maar diep vervullende lewens. En dan, om dit reg te kry, moet jy daai volgende generasie leer om goeie rentmeesters te wees. So rentmeesterskap is 'n doelbewuste keuse of 'n besluit hierso, waaraan die volgende generasie opgelei word. En dan, families in welvaart, wat uit hulle besighede typies uitkom, het wat hierdie reg kry, het oop kommunikasie met mekaar. Weet, so in ons ervaring, dink Niels, jy sal kan beaam, is families wie openlik oor hulle besigheidsprobleme, hulle geldprobleme kan praat. Families wat gewoonlik hierdie probleme opgelos kry. Mense wat volstruis politiek bedryf, gaan gewoonlik nêrens, jy weet, wat die goed aan betref nie. So, op die skerm hier, so familielede wat goed kommunikeer, het dikwels nouer en ook gesonder verhoudings.
nie net met hulle welvaart nie, maar ook onderling, binnen die familie, met mekaar. Goed, so dis die eerste fase dan, waar ons op die continuum van hierdie twee extreme na een gesonde middel beweeg, waar ons bemagtig is om op een gesonde manier met geld te kan werk. Goed, ons gaan gauw een handelsbreek neem, dankie aan RIG wat hierdie vir ons moontlik maak, en dan kom ons terug naar die volgende twee fases, fase 2 en 3, in die integratie van ons welvaart. Hoe gaan dit met jou geldsake? En met jou? Jy sien, in die soeke na wins vergeet jy soms om jou beleggings met jou waardes te belyn. En dus wanneer dinge begin skeefloop. So, het jou beleggingsportefeuille waarde en ook waardes, RIG adviesdienste. Sorg dat jou beleggings by jou pas, zodat jy trots kan wees op elke maatskappy waarin jy belê. Hoe jy geld maak, maak saak. Belyn jou beleggings met jou waardes. Kry jou finansies op koers met 'n persoonlike padkaart na ware welvaart. RIG. Wysheid vir ware welvaart. Hey, dankie aan RIG die dit vir ons moontlik maak. Niels, mense wat nou by ons aangesluit het, episode 60. Ja, ons praat oor die fases in die integratie van familiewelvaart. En ons het die eerste fase hanteer in die eerste deel. En ons gaan uit fase 2 en 3 hanteer. Ja, goed. Die van julle wat nou by ons aansluit, as jy donder weer in die achtergrond hoor, ons is in die atelier in Bloemfontein waar het regtig om ons blits. Maar ja, dis wonderlik. Ons het hierdie reën baie nodig. Goed, kom ons kyk gou na fase 2. Ons het voor ons breek het ons gesels oor fase 1, waar ons eintlik op die continuum van die ontkenning van welvaart beweeg na 'n lekker bemagtiging, na 'n plek van bemagtiging, maar ook van entitlement, jy weet, moet beweeg. In die tweede fase is hier 'n aanhaling van Jacob Needleman wat ek vir ons wil lees. In hierdie fase moet mens eintlik net doodgewoon baie diep gaan dink oor wat hy sê. Dis eintlik 'n baie kragtige aanhaling. Balance occurs, onthou ons van na die posisie van die middel toe beweeg van balans. Balance occurs when one simply has money without emotional conflict. One uses it to pursue one's values, life goals and meaning. Omdat jy het geld, daar is nie emotionele konflik, jy voel sleg omdat jy ryk is, of wat ook al ander mense armer as jy is nie. Jy het die geld, jy gebruik die geld in lyn met jou waardes, dit wat jy in die lewe wil bereik, en jy doen dit vanuit 'n diep plek van betekenis. So ek dink, hierdie aanhaling op sigself in hierdie tweede fase is 'n aanhaling wat families en besigheid eintlik op die tafel moet gaan sit en lekker diep oor moet gaan gesels en gaan dink. Want as mens op hierdie plek gekom het, dan het jy eintlik jou werk in die eerste fase van die integrasie van welvaart goed gedoen. As hierso nog kwessies is en jy kan nie resoneer met hierdie aanhaling, dan moet jy teruggaan. Want as een van die twee ongesonde kante van die continuum nog sterk aanwezig in jou verstaan van welvaart. Ja, in Afrikaans kan jy dit seker opsom en sê, welvaart is nie die doel nie, dis 'n middel tot 'n doel. Yep, ja. Ek dink, en dis a kopskuif, nie? Ja, ja. Dis a kopskuif. Ja, jy weet, nou ouer ek in advies raak, jy weet, kom my ou achter, daar is verskillende goed belangrik. In waar die wêreld op die oomblik is geweldige klem op die planeet. Jy weet, in vroeë jare toe ek en jy in besigheid begin het, was het geweldig op profijt, en profijt is nog steeds ontsettend belangrik. Dat oor tyd 'n baie sterk fokus gekom op people, die mense, jy weet, binne in besigheid. En al drie hierdie is in enige besigheid, maar ook in familiebesighede nog steeds baie belangrik. Maar daar's 'n vierde P, en dis purpose. En ek dink, soos wat mense dalk ouer raak, dieper dink oor die lewe, en ook ek dink goed wat ons in die wêreld deur is, die laaste tyd, geliefdes aan COVID afgestaan, sinnelose oorloë in die wêreld, jy weet, al die ontwrigting wat ons finansieel en ekonomies in die wêreld beleef op die oomblik, resessie, jy weet, en dis goed wat eie is aan die tyd wat ons hierdie nou opneem. Kom mense op 'n plek en sê, maar hier moet iets meer wees. Ons soek na 'n dieper betekenis. En dit wat ons doen, so purpose, dink ek, raak baie belangrik. So ek dink die soeke na hoekom jy as familie saam in besigheid is, is 'n vraag wat ons in familiebesigheidskonsultasie al hoe meer en al hoe dieper mee moet werk. Goed, kom ons kyk gou na fase 3. En hierdie het te doen met eintlik basies primêre dryfvere, en ons
tenminste drie van hulle in ons levens. So, dit gaan oor die behoefte om te behoort, die drijfveer na verbintenis. Dan is daar een drijfveer na autonomie, so net soos veel as wat ek wil behoort aan een familie en bezigheid, wil ek my eie self wees en my eie unieke bydra lever. Is daar ek ons type van spanning wat een mens baie keer in leef. En dan terug na hierdie ding waar ons nou gesels sit. En dit waartoe ek myself verbind met ander in die besigheid en dit wat ek hier nie tot die besigheid bring, wil ek een verskil in die wereld maak. Wil ek doelgerig lewe. So, ek sou sê, dis die spanning tussen hierdie drie, om hulle by mekaar te hou, want soos jy agterkom, hulle is eintlik op 'n manier, maar nie sê uiteenlopend nie, maar dit is drie verskillende punte van die driehoek. Is om binnen daai drie goed in die oomblik te kan leef. Niels, jy sal die laaste paar jaar sou jy in, sê maar, in populaire sielkunde hierdie woord mindfulness. Ek weet al baie gehoor het, ja, so, ons is mindful, dat het redelijk donder om ons op die oomblik. dit beteken jy is teenwoordig, so, presence is die woord hier, so, ja, so waar jy teenwoordig is, moet jy hierdie drie goed weet in die driehoek by mekaar hou, en dit is jou connection aan die een kant, jou verbintenis, jou autonomy, jou eie self, maar dan purpose, jou bydra, wat jy gaan maak. So, hierdie goed is baie belangrijk in die derde fase van welvaart integratie. Jy beweeg eindelijk hier na dieper vlak toe, so, weet, vraag wat families in besigheid kan vraag oor hulle welvaart is, hoe dink julle as familie en besigheid om hierdie behoefte aan verbintenis of koneksie met autonomie te balanceer? Want dit is twee teenstrydige pole wat een mens hierdie spanning moet aan kan vasthou. En wat kan families en besigheid doen om dit moontlik te verbeter? En dan die derde deel hierso, die derde punt van die driehoek. Ja, miskien net as jy terug gaan na die vorige een toe, van die autonomie. Ek dink net om die realiteit daarvan te besef, weet waar ek nou ouer is met twee verby tienerfase nou al eintlik. Ja, jongvolwassenes. Jongvolwassenes, weet om te gaan besef, maar dit is die realiteit, die strewe na autonomie is 'n ingebore karaktertrek. Ja, uit die huis, in hulle eie woonstel. Ja, jy weet, en hulle wil hulle eie ding doen, hulle eie routine, weet hulle wil hulle eie keuses maak. Is een bitter belangrike ding op een baie klein skaal, wat nog van in een besigheidskontekst is. So, baie belangrike inzicht. Ja, en ek denk op ons met karaktersterkte gewerk het is, as mens waardering het vir elke individuele karaktersterkte, wat hulle na die besigheid toe bring. Yes. Goed, maar ja, die kom ons sê, aan die boopunt van hierdie driehoek dan die belangrikheid om doelgerig te leef, en dan moet mens ook verstaan dat hierdie is 'n journey, dis 'n reis, weet waarop families in besigheid is. So, ek moet sê, die baie bekende stichter en CEO van Apple, Steve Jobs, het hierdie aanhaling gehad. Nou, ons gaan die aanhaling lees, en dan moet ons in die proces vir onszelf vraag, het jy die moed om jou hart en intuïsie te volg? Dat is iets wat uit die aanhaling uitkom, so. Dit het te doen met, gaan jy autonoom wees, maar gaan jy ook verbind, maar gaan jy ook vir 'n purpose leef, ne? Al drie belangrike goed. En dan ook, hoe kan families in besigheid mekaar ondersteun om het te doen? Okay. Goed, so hier is die aanhaling. Goed, so, baie bekende aanhaling van Steve Jobs, waar die volgende gesê het, your time is limited, so don't waste it living someone else's life. Don't be trapped by dogma, which is living with the results of other people's thinking. Don't let the noise of others' opinions drown out your own inner voice, and most important, have the courage to follow your heart and intuition. Ek dink een baie krachtige aanhaling, maar die ding van om 'n authentieke lewe te leef, om jou eie bydra te maak, en dis dan nou die, kom ons sê, die laaste deel van welvaart integrasie. Jy is dalk geseën met hierdie welvaart, in jou familie, in jou besigheid. Jy het lekker sterk verbintenis, elke individu speel sy of haar unieke rol in die besigheid. Jy het 'n baie sterk doel van wat jy met hierdie welvaart wil doen,
om vir die volgende generatie geleenthede en besigheid te skep, maar ook om van die wereld een beter plek te maak. Weet, dus ek dink dis daai is the courage, wat een mens meer in besigheid wil en moet sien. Ja. Dis een makkelijke aanhaling vir die patriarch in die besigheid om te hê. Ja. Dis een moeilike aanhaling vir die patriarch in die besigheid om sy kinders se motto te maak. Ja, om jy te vertrou, nee. Vir alles hulle met nuwe idees in die besigheid kom, nuwe vertakkings wil begin, jy weet allerhande sulke tipe van goed. En in die stukke wat ons in die laaste paar weke daaroor na gekyk het, is daar vir my 'n groot onderskeid tussen die beskerming van familiewelvaart deur konservatief te leef en binne sekere vermoëns te leef en die uitbou van familiewelvaart deur almal hulle potensiaal te laat bereik. Ja, en waar jy bepaalde risiko's moet neem. Dis een baie definitiewe ding. Nee. En ongelukkig, in een groot deel van die wereld, is trustees gedruk in een plek waar hulle net die risiko's bestuur, om te sorg dat hy kan terugkyk na 20 jaar, te kan sien, ek het die welvaart in stand gehou, en ek het allemaal versorg, want hulle het konsentreer in huis om in te bly. Ja. En ek dink dat is higher purpose, jy weet, as ek dit so kan sê. Ja. Terwijl ek het gevoeker daarmee gewerk, daarmee het meer gemaakt en van die familie in staat gestel om... Ja, en ek het van het op risiko geplaas. Ja. Want dis hoe 99.99% van die welvaart ontstaan het, is iemand het iets op risiko geplaas. En interessant, jy het by geleentheid al gesê, as jy die besigheid sou nie daar gewees het, as hierdie stichter, nou patriarch of matriarch was, nie... weet, die guts gehad het om sy of haar hart en intuïsie te volg. Terug na hierdie aanhaling, courage to follow your heart and intuition. En dan, as ons boerderyterme gebruik, dan teel ons dit in die gene, maar jy wil nie jou kinders so laat leven nie, jy weet so. Baie, baie waar. Goed, ja, so, deel asjeblief die uiteindelike droom wat jy vir jou lewe voorstel. So, gee kyk, jy weet, in die toekomst met hierdie wyse woorde van Steve Jobs. Ja, so om oor geld te praat, lyk dikwels taboe en moeilik. Families wil nie makkelijk daarover praat nie. Maar ons wil julle met hierdie stuk hoop vandag los, dat het is baie belangrik om gesprekke soos hierdie te faciliteer. En ek dink, die padkaart wat ons hier vir julle wys, die net na drie fases te kyk en dit te onderskei, kan een mens baie help om bietjie, weet nie, na jou geldstories te gaan kyk en wat die familie oor welvaart glo en dan ook hoe die familie welvaart gaan gebruik, maar op een geïntegreerde manier. Ek dink dis wat die integrasie is belangrik in hierdie gesprek. Goed, weer, die van julle wat online kyk, maar net een vinnige prentjie van waar ons kom, hy is baie, baie inligting op die skyfie, maar hier is basis waar die drie fases by mekaar kom en met mekaar integreer. Verskoning aan die van julle wat luister, julle gaan dit nie noodwendig sien nie. Maar ja, dit bring ons aan die einde van familiewyse welvaart, een stormachtige gesprek. Dit kan dat wees nie. Ja, so, hierdie is nie eintlik 'n vraag vir refleksie nie. Ek gaan hom eintlik nie op die skerm gooi nie. Ek dink nie ek het hom behoorlik uitgetik hier nie, Niels, maar dit gaan daaroor dat ons julle as families in besigheid wel uitdaag om deur hierdie proses te gaan van integrasie. So, as dit nodig is om terug te gaan hierna en weet lekker hierna te luister, doen so. En dan wil ons ook vir julle nooi om in te skakel vir volgende weekse gesprek, is dan een episode, eindelijk oor twee weke dan nou, die gesprek wat ons in episode 61 wil hê, en dit is leer uit jou geskiedenis met geld en skryf 'n nuwe story. So, geldstories is belangrik. Stuur gerus ons e-pos by info@rig.ac, besoek ons gerus online by rig.ac. Baie dankie aan jou, Niels, lekker om hierdie gesprek in te hê. Ons is ook naby aan die einde van hierdie blok, en nog twee episodes in hierdie nou, dan gesels ons oor 'n nuwe tema. Hier is 'n QR-code op die skerm, die van julle wat kyk, neem het gerus af, dit vat jou ook na ons familiewyse welvaart webtuiste. Ja, en teken in op ons YouTube-kanaal, deel gerus die potgooi uitsendings op sosiale media, hoe meer mense ons hierdie boodskap mee kan deel. Hoe meer families kan ons kry, dat wys met hulle welvaart werk. Dankie, Niels. Dankie. Volgende keer gesels ons verder oor wyshede wat families nodig het vir ware welvaart. Familie. Wyse. Welvaart.